Goeiedag en 'n baie spesiale welkom aan elke liewe graad 4 maatjie wat ingeskakel het vir hierdie les. Hierdie Afrikaanse les is aan jou gebring met behulp van worksheetcloud.com. Ek is Juffrou Silje vir die van julle wat my nog nie ken. Ek is baie opgewonde om in vandag se Afrikaanse les meervoude met jou te behandel. Indien jy voel jy het enige vragie oor vandag se les, kan mamma of papa net 'n e-pos stuur aan grateful@worksheetcloud.com. Die e-posadres is hierbo op die skerm. Goed, kom ons val weg. Net daar waar jy is, wil ek hê jy moet die prentjies op die skerm gebruik om jou leidrade te gee om vir my te sê wat jy dink 'n meervoud is. Goed, van julle het dalk al vergeet, van julle kan nie lekker onthou nie, of van julle hoor nou vir die eerste keer van meervoude. Goed. Ons het 'n prentjie van 1 appel en dan het ons 6 appels. Dan is daar 'n prentjie van 1 boom en dan 3 bome. Goed. So wat dink jy is 'n meervoud? Goed. Ons gaan gou vinnige aktiwiteit doen om jou brein wakker te maak en om op te warm vir die res van die les en die aktiwiteite wat voorlê. Goed. Ek het 1 skaap, maar ek het nou 'n klomp en nou tel ek 20 wat. So jy moet vir my dit nou meer maak. Goed, 1 skaap, 20. 1 plant, 7. 1 fiets, 30. 1 rok, 10. 1 sak, 5 en 1 vis, 8. Goed. Wat jy nou beantwoord het, is wat ons meervoude noem. 1 skaap, 20 skape. 1 plant, 7 plante. 1 fiets, 30 fietsse. 10 rokke. 1 sak, 5 sakke. 1 vis, 8 visse. Goed. So, meervoude is meer as een van iets. Hier het ek 1 handdoek, net 1. Nou kry ek nog 1. Nou is hier 2 handdoeke. Goed, 2 handdoeke. Goed, kyk gou na die voorbeeld op die skerm waar ons sê 1 appel, 5 appels, 1 perd, 2 perde, 1 boom, 10 bome en 1 hond, 20 honde. Goed, kyk aan die einde van al daardie meervoude. Eindig dit met 'n spesifieke letter. Goed, ek wil gou hê jy moet kyk, dis vir jou geonderstreep en 'n bietjie in 'n bold skrif gedruk. Goed, ons sê nie 5 appels nie, ons sê 5 appels en hy eindig op 'n S. Ons sê 1 perd, 2 perde, hy eindig op 'n E. Ons sê nie perds nie. Goed, ons sê ook nie booms nie, ons sê bome. So in Afrikaans kry woorde in die meervoud of 'n E agteraan of 'n S. So baie meervoude word gevorm, soos ek nou net gesê het, deur 'n S of 'n E aan die einde te sit. 1 boek, 2 boeke. So boek het 'n E agteraan gekry, toe vorm dit 'n meervoud. Toe maak dit meer as 1. 1 lekker, 3 lekkers. En daardie meervoud is gevorm deur 'n S agteraan te sit. Nou is dit baie belangrik om te weet, wanneer kry 'n woord 'n E agteraan en wanneer kry 'n woord 'n S agteraan? Die eerste reël is vokaalgroep 1. Vokaal is 'n klank wat gevorm word deur meer as een klinker. Weet jy wat is die 5 klinkers? Arme ek is oupa uil. A, E, I, O en U. Wanneer ons van daardie klinkers bymekaar sit, kry ons vokale.
Dit beteken dit maak nou ewe skielik 'n ander klank. Dink aan die woordjie o en die woordjie e. Wanneer ek o en e by mekaar sit, word dit o. En dit is wanneer ons dan praat van 'n vokaal, wanneer daar klinkers by mekaar gesit word en 'n ander klank gevorm word. Vokaalgroep 1 se woorde kry 'n e in die meervoud wanneer dit die volgende klanke in die middel het of vokale. Ek gaan die vokaal lees en net daar waar jy is, gaan jy dit ook hardop na my lees. Goed. Hierdie woorde het die volgende klanke in die middel. I. I. Ei. Ei. Daardie is nou voorbeeld van een wat nou nie klinkers is wat by mekaar is nie, maar onthou, lang ei is nie 'n klinker nie. Ai. Oei. Ooi. En ee. Of wanneer die woord met 'n konsonant eindig. Dit beteken die laaste letter van die woord eindig op 'n letter wat nie een van die 5 klinkers is. So, ons het 5 klinkers. Ek weet nie of julle ook geleer het van arme ek is oupa uil. A, e, e, o, i. Dit is ons 5 klinkers. Die ander letters in die alfabet noem ons konsonante of medeklinkers. So, hoeveel konsonante is daar as daar 5 klinkers is? So jy moet eers gou antwoord, hoeveel letters is daar in die alfabet? Hoeveel letters is daar in die alfabet? 26. En as ons 5 klinkers het, hoeveel konsonante is daar? 21 konsonante. Dit is al die ander letters behalwe A, E, I, O en I. So dis byvoorbeeld B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Dit is ons konsonante. So in vokaalgroep 1, as dit een van daardie klanke het wat ons nou net hardop gesê, of dit eindig op 'n konsonant. Dit beteken enige van die 21 ander letters kry dit 'n e agteraan in die meervoud. Goed. Byvoorbeeld, voet, voete. Voet eindig op 'n t. Is t 'n konsonant? Ja, daarom kry dit 'n e in die meervoud. Deur. Watter klank hoor jy in die middel? Deur. Hoor jy die e klank? Goed. En wat het ons gesê? Vokaalgroep 1, e is een van die klanke. Daarom kry deur 'n e in die meervoud. Ekskuus tog. Die woordjie kraai het 'n aai klank en daarom kry dit 'n e in die meervoud. Die woordjie trui, watter klank hoor ons daar? Die ui klank. Daarom kry dit 'n e in die meervoud. En dan muur. Watter klank is in die middel? I. En daarom kry dit ook 'n e in die meervoud en daarom is dit mure. Die woordjie leeu is ook 'n u klank. Maar ons praat nie van leeuwe nie. Ons praat van leeus. Dit is dan wel die uitsondering en hy kry 'n s en nie 'n e nie, al het hy die u klank. Die voëls wat jy by die see kry, 'n seemeeu. Sê ons seemeeus of seemeeue? Ons sê seemeeue. Vokaalgroep 2. Dit is nou die volgende reël. Hierdie woorde kry net 'n e aan die einde, maar een van die lang klinkers val weg. Hierdie woorde het die volgende klanke in die middel. Dis ook twee klinkers, maar in hierdie geval is dit dieselfde letter. So dit maak die klinker 'n lang klank. So A
of dis A. As ons 1A het, is dit A. As ons 2 by mekaar sit, kry ons A. So dit maak 'n lang klank. Selfde met E. As ons 2 langs mekaar sit, kry ons E. Selfde met U, word nou U. Selfde met O, dis 'n O, sit dit by mekaar en kry jy O. Goed. Hierdie vokaalgroep is vokaalgroep 2 en dit is ook 2 klinkers langs mekaar, maar is dieselfde klinkers. So in die meervoud gaan een van daardie klinkers wegval en die woord gaan 'n E aan die einde kry. Daar is nou 'n storie wat ek vir jou oor dit gaan vertel. Hulle praat van die lang bang soldate. Goed. Hierdie vokaalgroep het lang klanke soos A, E, O en U. Hierdie vokaalgroep lyk dieselfde en loop altyd saam. So ons kan amper sê dit lyk soos 'n tweeling want albei lyk dieselfde. Goed, hierdie vokaalgroep lyk dieselfde en loop altyd saam want hulle is bang. Wanneer die meervoude hulle aanval, hardloop een weg kamp toe. Sy maat kry dan een geweer en 'n kospakkie. Hy kry nie 'n regte geweer en 'n kospakkie nie. As ons praat van die geweer, praat ons van die lettertjie waarmee die woord eindig, kry hy nog steeds, maar een van hierdie twee maats val weg en bring vir hom 'n kospakkie aan die einde. En dit is nou die E wat ons nou die meervoud mee vorm. So goed, kom ons kyk na die twee soldate, A en A, so hulle vorm die A klank. Hulle loop altyd saam en hulle lyk dieselfde en hulle is blykbaar baie bang. Dis hoekom hulle heeltyd by mekaar is. Nou kom meervoude en val hulle aan. Die 1A hardloop kamp toe en kry 'n geweer en 'n kospakkie en vat dit dan vir die ander A om homself te beskerm want hy's nou alleen. Goed. Kom ek wys vir jou baie mooi wat ek bedoel, lang bang soldate. Byvoorbeeld die woordjie haan. 'N Haan is 'n man, 'n mannetjies hoender. Jy kry 'n haan en 'n hen. Goed. Haan het 2 A's. Goed, so hy is in vokaalgroep 2, want dis 2 wat dieselfde lyk, dis die lang A klank. Maar nou kom meervoude en val hom aan. 1 A hardloop kamp toe en gaan haal 'n geweer, so die woordjie en. Kan jy sien, na die A het hy 'n geweer om homself te beskerm en 'n kospakkie, E. Die woord haan word haane in die meervoud. 1 A val weg. Ons praat nie van haane nie, daarom is daar net 1 A, maar hy het 'n geweer en 'n kospakkie, so hy kan homself beskerm en hy kan nog eet en hy sal oorleef. Kom ons kyk dan nog voorbeelde uit vokaalgroep 2 waar daar vokale is of klanke wat gevorm word deur 2 van dieselfde klinkers langs mekaar. Dis net daardie 4 O, A, E en U. Goed, kom ons kyk na die woordjie vuur. Dit het weer eens 2 U's en dit vorm dan die woord vuur. Maar, wanneer meervoude kom, hardloop 1 U weg, gaan haal 'n geweer en 'n kospakkie en die woord vorm na vure. So 1 U het weggeval. Dieselfde met boom. 1 O weggehardloop, geweer en 'n kospakkie gaan haal en die woord raak bome. Keel, dis hierdie ding hierso waarmee jy sluk. Die dokter het vandag in 5 kele afgekyk. Dan val 1 E weer weg, hy hardloop kamp toe, gaan haal 'n geweer en 'n kospakkie vir die ander een en dan raak dit kele. Selfde met spoor. Dubbele O, 1 O val weg in die meervoud, bring 'n kospakkie en 'n geweer en die woord raak spore. Goed. Elkeen van hierdie woorde het 'n klinker verloor. Kan jy sien daar was 2 u en nou staan net 1 u. So elkeen het 'n klinker verloor en 'n e bygekry. Goed. So daar by boom 1 o weg en hy het 'n e agteraan gekry. Toe kry ons bome. So spore, die soldaat het nou een geweer en 'n kospakkie. Kan jy sien? Een oog het weggeval by spore, hy het sy geweer vir hom gegee, die ander oog het vir hom 'n geweer gebring
en 'n kospakkie. Die kospakkie is maar net 'n ander naampie vir die e om hom die meervoud te maak. Goed. Nou kyk ons gou na woorde wat eindig op 'n f. Hierdie is wat ons noem 'n lang f, 'n fietsie f, nie 'n visie f nie, 'n lang f. So woorde wat eindig op 'n f kry 'n we in die meervoud. So dan val daai f weg en hy kry 'n we in die meervoud. Kom ons kyk na die woordjie dief. Ek gaan dit lees en dan lees jy na my. Dief, diewe. Golf, golwe. Half, halwe. Brief, briewe. Duif, duiwe. Kan jy hoor dat ons nie sê diefe, golfe, halfe, briefe en duife nie? Dit raak 'n w-klank. Dief, diewe. So die f val weg, kyk gou by diewe. Die lang f is weg en hy het 'n w geword en 'n e bygekry vir die meervoud. Die volgende woorde wat verander in die meervoud is woorde wat een klinker in die middel het. Dit beteken hy het net 'n a of net 'n e, net 'n u, net 'n o of net 'n u en hy eindig met 'n medeklinker. Dit beteken op enige van die ander 21 letters in die alfabet. Dan verdubbel die medeklinker. So die letter waarop hy eindig kry nog so 'n letter by en 'n e. Dink aan die woord kat. K-A-T, 'n kat. Het hy 'n klinker in die middel? Hy het 'n A in die middel, so hy het 'n klinker waarop eindig kat op 'n T en T is 'n medeklinker. Dit beteken dis een van die ander 21 letters in die alfabet. Daarom in die meervoud gaan kat katte raak, maar hy gaan nog 'n T by kry. Onthou, want die laaste letter verdubbel. Onthou, hy raak een meer en hy kry 'n E aan die einde. Hier is 'n voorbeeld. Rok. Rok, wat het hy in die middel? Hy het 'n klinker, hy het net een o en hy eindig op 'n k wat 'n medeklinker is. So in die meervoud het ons gesê, gaan die medeklinker verdubbel, so nou staan twee k's en 'n e. En dan is die woord rokke. Dit kan nie net wees r o k e nie, want dan spel dit roke en dan beteken dit glad nie meer as een rok. Hier is vir jou 'n voorbeeld. Rob, kan jy sien hy het 'n klinker in die middel en die B het verdubbel, dan kry ons Robbe. Sê jy ook Robbe? Bom, bomme. Nie bome nie. Goed, dit is hoekom die laaste medeklinker verdubbel, dat dit bomme is en nie bome nie. Web, webbe. Rek, rekke. Dak, dakke. Dam, damme. Goed. Dan kom ons by die laaste groep woorde. Hierdie woorde eindig op 'n i, o en 'n u en 'n lang uitgesproke A. 'n Lang uitgesproke A is soos ja, ma. Nou hierdie woorde kry 'n afkappingsteken S in die meervoud. Kyk na die woordjie skadu. Hy eindig op een van daardie vier klinkers, hy eindig op 'n U en daarom kry dit 'n afkappingsteken S in die meervoud. Onthou, woorde wat eindig op 'n I, O, U en 'n lang uitgesproke a. So dis nie 'n a klankie, dis 'n a klank. Kry 'n afkappingsteken s in die meervoud. Kom ons kyk na die voorbeelde. Ek het vir jou geonderstreep waarop elke woord eindig. Ma, in die meervoud raak dit maas, want dis 'n lang a en ek het gesê hy kry 'n afkappingsteken s. Kiwi eindig op 'n i. Dis een van daardie vier klinkers en hy kry 'n afkappingsteken S in die meervoud. Radio eindig op O
Daarom raak dit radius in die meervoud, afkappingsteken S. Goed, ek wil gou hê, jy moet vinnig die volgende oefening doen. Jy moet die meervoude van elk van die volgende woorde gee, maar ek gaan eers die woorde vir jou lees, jy lees dit na my, en dan gaan ons die meervoude van elkeen van die woorde doen. Goed, dier, jy lees dan net eers die enkelvoud na my. Dier, kat, boom, kaas, draai, foto, duif. Om die meervoud nou te kry, moet jy kyk na die klinkers of die klanke in die middel en waarop die woord eindig. Kom ons kyk na die woordjie dier. Hy het 'n i klank in die middel en 'n r. En r is 'n konsonant. Dit beteken een van die ander 21 letters. Kat het een klinker in die middel en 'n konsonant aan die einde. So wat gaan die meervoud van kat wees? Boom. Nou moet jy mooi kyk, hy het 'n dubbele klank wat dieselfde lyk, loop altyd saam, hulle is blykbaar bang en dan kom meervoude en wat gebeur met een van hulle? Goed, een boom klomp. Selfde met kaas, weer 'n dubbele A klank en loop saam en is bang, dan kom meervoude en val hulle aan en wat gebeur dan met die een? Ek hou van hierdie soort kaas en sy hou van 'n klomp soorte of 'n klomp soort, die meervoud van kaas, dan draai. Draai hierdie A klank, dis die heel eerste een wat ons gedoen het, vokaal groep 1. Toe sê ons, wat kry dit aan die einde as dit so klank het? Jy maak 1 draai, sy maak 300. Goed, foto eindig op 'n O, en wat gebeur as iets op 'n O, I, U en 'n lang A eindig? Wat gebeur in die meervoud? En die laaste een, duif. Duif eindig op 'n F. En wat gebeur met die F in die meervoud? Een duif klomp, duife. Kom ons kyk na die antwoorde. Dier, diere, het 'n E aangekry. Kat, katte, het 'n TE aangekry. So onthou, die meere klinker of konsonant het verdubbel en het 'n E gekry. Boom, bome, een O het verdwyn en het 'n E bygekry. Kaas, kaase, 1, A het weggeval en hy het 'n E bygekry. Draai is die A klank en hy het 'n E bygekry. Foto en fotos. Foto eindig op 'n O en woorde wat eindig op 'n O, I, U en 'n lang A kry 'n afkappingsteken S in die middel, aan die einde, in die meervoud. Duif eindig op 'n F. Woorde wat eindig op 'n F kry 'n WE in die meervoud. Byvoorbeeld hier wys ek vir jou presies hoekom dit verander het. Dier het 'n i klank en hy eindig op 'n konsonant. Dit beteken een van die 21 ander letters en daardie woorde in vokaal groep 1 kry 'n e in die meervoud. So hy het 'n e bygekry. Kat, katte. Kat het een klinker in die middel en hy eindig op 'n konsonant. Daarom het die konsonant verdubbel. Ons het 2 tes nou en 'n e. Boom, bome, een oor kamp toe gehardloop, gebeur in 'n kospakkie gaan haal en hy het 'n E bygekry. Nou is dit bome. Selfde met kaas, een A het weggeval en vir hom 'n gebeur in 'n kospakkie gebring en 'n E het hom in die meervoud gemaak. Draai, draai je. Aai klank is 'n vokaal groep 1 en kry 'n E in die meervoud. Fotos eindig op 'n O, dis mos een van daai 4. Lang A, O, I en 'n U kry 'n afkappingsteken S in die meervoud. Duif eindig op 'n F, so in die meervoud word die F dan 'n WE, duiwe. Goed, graad 4, dit bring ons dan aan die einde van ons meervoude les. Onthou, enige vrae wat jy het,
e-pos mama of papa net grade4@worksheetcloud.com. Hierdie les is aan jou gebring met behulp van worksheetcloud.com en jy kan nou op jou eie tyd die werkkaart en memorandum aflaai en voltooi. Ek hoop jy het hierdie les geniet en verstaan meervoude nou nog beter en kan die oefeninge voltooi. Ek sien jou by die volgende les. Totsiens graad 4.